Goeiemôre, baie welkom by vandag se oordeenking. Kom ons buig net die hoofde saam in gebed. Here, baie dankie vir hierdie dag en u genade wat ons insluit. Amen. Ons voorlesing vanmôre is vanuit 1 Korintiërs 10 vers 23 en 24. Daar is mense wat sê alles is geoorloof. Ja, maar nie alles is heilsaam nie. Alles is geoorloof, sê hulle. Ja, maar alles is nie opbouend nie. 'n Mens moet nie sy eie voordeel soek nie, maar die van ander. Kort en kragtig word dit onder ons aandag gebring dat ons vryheid nie heilsaamheid vir en opbouing van ander moet inperk nie. Die gelowiges in Korinte bestaan gedeeltelik uit afgodsdienaars wat Christus aangeneem het en ter wille daarvan om hulle heeltemal vry te kry van afgoderry en gevolglik Christus heelhartig te volg, is dit nodig om te let op wat vir hulle struikelblokke is in die lewe. En een van daardie struikelblokke is afgodsoffervleis, wat nog deur hulle gebruik word ter ere van afgode. Kon hulle maar net daarin slaag om vleis te eet ter ere van God soos ander gelowiges, sou dit goed gewees het. As die eet van vleis, waarmee niks verkeerd is nie, dan vir hierdie swakker broers en susters se struikelblok is, moet die gelowiges eerder hulle eie vryheid inperk ter wille van die wat sukkel om te breek met afgoderry. In 'n selfgesentreerde samelewing, waar die eie ek oorwegend jou lewenspad reguleer, is hierdie 'n baie moeilike konsep om te begryp en toe te pas. Gelowiges moet leer om Christus se belange op die hart te dra. Hy het gekom sodat almal kan lewe. In Paulus se woorde, sodat almal gered sal word. Kom ons bid saam. Here, help ons asseblief om ook die redding van ander gedurig op die hart te dra. Amen.